Ek het gou-gou mins gaar gemaak en nou die aand het sussie gevra vir kasie. Ek het vir haar 'n paar blokkies gesny, sy het dit nie geëet nie. Ek het dit daar ingegooi. Ons mors niks in hierdie huis nie. Ek het elbow pasta in die microwave wat ek net hierby gaan meng. En dan sien ek julle by Dish Up Dinner sodra my pasta gaar is. And that is what she's cooking at Zel's Daily Dish op 'n Maandag. Mag julle almal geseënd wees. Sien julle nou weer. And there you go. Skulpie of elbow macaroni met mince. Dit is wat ons eet op 'n Maandag. Sussie het gevra sy soek macaroni, so toe maak ek nou maar vir haar. Sy het so min geëet die week. Ek kook nou maar vir haar wat sy wil eet. At least eet ons weer. Maar nou ja, julle moet vir my sê wat julle eet in die comments op 'n Maandag in hierdie koue. Ek sou eerder graag wou sop maak, but the veggies is non-existent. So toe maak ek maar pasta. Julle moet 'n lekker aandjie hê. Laat weet my in die comments wat julle eet en mag julle geseënd wees. Zel's Daily Dish over and out. Bye.